Goeienaand, baie welkom vir julle almal. Altyd lekker om julle te sien. Baie welkom as jy by ons kuier vandag. Baie welkom. Ons hoop jy geniet dit. Ons hoop jy voel welkom net in dit. So ons begin vandag eintlik met 'n nuwe reeks, 'n huweliksreeks. So kom ek bid vir ons en dan gaan ons induik in die woord van die Here. Ons gaan deur Hooglied werk in hierdie volgende paar weke. So bring jou Bybel saam, sit jou Bybel aan op die foon hoe ook al en ons gaan 'n bietjie Hooglied bestudeer. Maar kom ek bid vir ons. Vader, dankie vir u goedheid. Dankie vir u liefde, dankie vir u woord. En dankie dat ons in die naam van Jesus kan vergader. Party van ons is hier, party van ons is aanlyn. Maar Here, u is goed en u is dieselfde, maak nie saak waar ons is nie. En ek wil kom vra dat u deur die Gees en deur die woord vir ons sal help om te word die mans en die vrouens wat u wil hê ons moet wees. Sodat hoe ons verhoudings doen, dat dit iets sal demonstreer en iets sal wys van die liefde wat u het vir ons. Seën ons Here in die naam van Jesus. Amen. Nou, ek en my vrou, ons was Desember al 19 jaar getroud, ons gaan nou vir 20 jaar, sy is vanaand ook hier, hallo my liefie, en gewoonlik, voordat ons begin, voordat ons die voorhuwelikse kursus aanbied, of voordat ons met so iets begin, dan is al gewoonlik 'n redelike konflik in ons huis daai week, maar hierdie week was 'n goeie week geweest. Dit was so, prys die Here vir dit, ons kan hierdie ding doen, en ek kan onthou, een van my goeie herinneringe van Hooglied was, ek was as student op 'n uitreik gewees, en dan, ons het oral by stranddienste gestop, en dit was die een aand by stranddienst, span slaap, die ouens slaap in hierdie kamer en vertrek, en die ander daan, en dan, toe almal nou die ligte af is, soos die soos, okay, ons gaan aan met Hooglied, en hy sit sy flits aan, en ons lees Hooglied in die aand, en wanneer het so bietjie te veel raak, as jy nog 'n Hooglied gee, weet jy nie waarvan ek praat nie, maar dan raak hy soos, okay, nee, is te wild, kom ons sit af die lig, lekker slaap, en dan gaan ons weer aan. So, hierdie reeks, Salomo se mooiste lied, dis die eerste woorde in die 83 vertaling van Hooglied, en dit gaan oor die liefde, en wanneer ons praat oor die liefde, wanneer ons praat oor verhoudings, is die gevaar, omdat dit baie keer gecompliseerd is, dat hoe ons dink oor verhoudings baie keer gevorm word deur wat kultuur sê, en wat die wêreld sê. En baie keer lei dit ons op 'n pad wat nie werk nie. En miskien as ons wil hê dat ons huwelike en ons verhoudings anders te lyk as die wêreld sin, is dit dalk nodig dat ons terugdraai na die outeur van verhoudings en huwelik. God het dit uitgedink en dat hy dit definieer en hoe dit gedoen moet word. En dit is waarna ons gaan kyk in 'n sekere sin. Nou ek weet, wanneer ons praat oor hierdie, daar is van ons is in verskillende lewensfases. Party van ons is getroud en jy soos, okay, yes, let's go dit vir ons, maar dan vir ouens wat getroud is, daar ouens wat dalk soos, ek weet nie of hierdie nog kan werk nie, of jou man is nie eers hier nie, want dit gaan nie eintlik so goed nie, en wie weet waar julle is in julle huwelik, en ek sal nou iets oor dit sê. Dan party van julle was dalk getroud, en jy beplan nou nie om weer te trou nie, en jou man is dalk nie meer hier nie, of jou vrou is dalk nie meer hier nie, of jy het geen behoefte om weer te trou nie, en jy kan ook vra, wat se nut het dit vir my om deel te wees van hierdie reeks? Wat ek wil vir jou sê is dat ons gaan die woord bestudeer, en een van Jesus se opdragte is dat ons moet disippels maak van ander mense. En wanneer jy disippels maak en gehoorsaam is aan hierdie opdrag van Jesus, dan is dit goed om te weet wat die woord sê, soos wat jy mense disippel en hulle help met hulle reis daar, uit jou eie lewe en ook wat jy leer uit die woord van God. En dan is daar natuurlik party van ons wat enkellopend is, single is, enige mense wat enkellopend is. Steek op jou hand, jy kan jou linkerhand ook opsteek. Hou jou hand, kyk bietjie rond, kyk so bietjie om jou. Jy kan nie sê, ek help jou nie, dit was jou kans. So, hier is die ding, die leuen of die illusie van die single lewe is, as ek net die regte ou kry, dan gaan my lewe perfek wees. Dis die leuen wat Hollywood vertel. Dis nie die waarheid nie. Jou werk as iemand wat enkellopend is om die regte persoon te word, sodat die een wat reg is, jou sal raak sien. En die illusie is dat as ek net die regte een kry, dan gaan hy die diepste begeertes van my hart vervul en ons gaan op wolke sweef en dit gaan wonderlik wees. Het jy al 'n ou ontmoet, dames? Ek bedoel, kies een. Kyk 'n rukkie na hom. Jy gaan uiterlik teleurgesteld word. Ons is regtig nie so goed nie. En so die enigste persoon wat die diepste behoeftes van jou hart kan vervul is Jesus Christus. En jy het hom nodig. Vind jou vreugde in die Here, sê die Bybel. Dis wat nodig is. En as jy dalk 'n ou is en jy dink soos, jy kan date van een meisie na die volgende meisie en gaan en dan rinse en repeat en jy gaan so aan en dan eendag gaan jy net soos opstaan soos, okay, hier is die regte een en nou gaan ek haar lief hê soos Christus wil hê ek moet haar lief hê. Jy lieg vir jouself. Dis nie hoe dit werk nie.
Dis soos om te sê, jy is deel van 'n rugbyspan en jy is by elke keer by die oefening en sal die bal vir jou pas en dan val jy die bal elke keer. En dan is jy eventually in die finals. En dan is dit 3 minute voordat en daar's net 1-3 weg en jy is naby aan die doel uit en jy is soos coach, ek dink ek's reg. Gee vandag vir my die bal, ek gaan die wen 3 ding. Geen coach wat in sy regte verstand is gaan vir jou sê jy gaan in nie. En as God 'n goeie vader is, hoekom sal hy vir jou gee vir een van sy dogters? So vir jou as single, leer wat jy moet leer en word die persoon. Almal van ons is na die beeld van God gemaak, mans en vrouens, en ons moet word wie God wil hê ons moet wees wanneer dit kom binne in verhoudings ook. Nou daar's 'n paar reëls in hierdie reeks. Die eerste ding is luister vir jouself. Geen elmboog soos hoor jy wat sê Petrie, highlight daar, skryf neer, ons sal later oor dit praat, niks van dit nie. Okay? Jy luister vir jouself. Nêrens opstaan soos preek het Petrie. Ja, dis wat nodig is nie. Jy luister net vir jouself. Jy gaan nie huis toe sê ja, maar Petrie het gesê nie. Okay? Jy luister vir jouself. Dan moenie terugkyk nie. Ek weet nie wat die toestand van jou huwelik is nie. En wat jou gebring tot hier en waardeur jy alles is nie. Maar ek glo dat Jesus Christus kan dinge nuut maak. Hy is die God wat in dooie plekke lewe kan bring en as die graf van Christus leeg is, dan is enigiets moontlik. En dan is dit ook moontlik in jou huwelik dat hy iets kan doen. En wanneer jy jouself verneder en toelaat dat die Heilige Gees en God se woord jou bedien, kan verandering gebeur. So moenie terugkyk nie, kyk van hierdie dag af vorentoe. En miskien het jy droog gemaak en niks wat ek vanaand sê het jy gaan doen nie, maar begin vandag en begin saai sodat daar 'n ander oes kan wees. En dan dit is 'n reeks vir nou in die aand het ons nie so groot nie, maar vir kinders wat jonger is as 13, is dit dalk nie so, jy kan hulle bring, maar jy moet weet, ek gaan hierdie boek letterlik leer. Party ouens, veral die kerkvaders, was baie op hulle senuwees om oor seksualiteit in kerk te praat, en veral oor Hooglied, so hulle het dit baie allegories gemaak, en hulle het dit so allegories gemaak, dat hulle sal sê dat hierdie boek gaan net oor die liefde van Christus en sy bruid. Het is baie moeilik as jy by die huweliksnag kom, om te verduidelik hoe werk dit met jou en Christus. So weet, dat ons gaan en ons gaan nie meer grafies wees, as wat die Bybel sê nie. Oor 2 weke gaan ons praat oor die huweliksnag. Ek bedoel, dit is in die Bybel, so ons gaan praat oor dit. Maar, en as jy jou kinders wil bring, wat jongens daar is welkom, maar jy gaan 'n paar dinge moet verduidelik, nie ek nie, jy gaan vir hulle verduidelik, so, dis die enigste ding. Okay, hier is die groot idee. God se manier is nie net reg nie, dit werk. So party ons dink soos, ja, ek moet net God se manier volg, want dan kan ek hemel toe gaan, maar dit gaan so vervelig wees op pad hemel toe. Jy dink verkeerd. God se manier is reg en dit werk. En dit maak die lewe vir jou beter en dit maak jou beter met die lewe. En as jy sy beginsels volg en veral in jou verhoudings, dan kan jy iets anders te beleef van wat nodig is. Nou, net agtergrond van Hooglied. Ons gaan in Hooglied wees. Nou Hooglied is 'n moeilike boek. Dis 900 voor Christus is dit geskryf en so dis in Hebreëus geskryf en ons is ver verwyder van die Hebreëse kultuur. En dan is dit al hierdie metafore en voorbeelde en allegoriese dinge wat gebeur en ons verstaan nie dit alles lekker nie. So ek gaan vir jou so ver moontlik met alles wat ek lees en na kyk en deurwerk en alles gaan ek vir jou probeer verduidelik wat daar gebeur, maar selfs in Hebreëus vind hulle dit moeilik om baie keer te vind wat is nodig. En ek gaan dit primêr uit die 2020 vertaling is omdat dit 'n meer direkte vertaling is. Die 83 vertaling is 'n dinamiese vertaling wat vir jou verduidelik, so baie keer sal hulle woord insit sodat jy kan verstaan wat daar gebeur. En dis dieselfde goed wat ek vir jou gaan verduidelik. En ek sal vir jou baie keer sê, hier's wat hierdie vertaling sê, so bring jou Bybel. En dan is daar al hierdie verskillende sprekers wat gebeur. Daar's 3 verskillende sprekers. Daar's Salomo wat die bruidegom is en hy praat en dan is daar die Sulamitiese vrou wat praat en dan is daar ook hierdie meisies van Jerusalem en hulle soos die Instagram volgelinge soos go for it en hulle gee hulle kommentaar en jy weet nie altyd wie gepraat en wanneer gepraat nie. So ver moontlik gaan vir jou sê okay, dis nou hy wat praat of sy wat praat of hulle wat praat. God praat een keer in Hooglied direk. En dis wanneer hy die huweliksnag seën. En so God is ook hier betrokke. So, maar hier's wat jy moet weet, sy gaan by verre natuurlik die meeste praat, dis net hoe dit is. Sy praat 53% van die keer in die boek. Hy praat 39%, dames, dit is net hoe dit is. En dan is daar al hulle wat hier tussenin praat ook. So ons gaan dit vind. So hier's die ding. Ek gaan vir jou vanaand dit gaan oor 'n karaktereienskap en ek gaan sê hier's wat goddelike mans doen en hier's wat goddelike vrouens doen. En ek gaan vir jou wys die progressie wat gebeur dat dit gaan van geestelik na emosioneel en dan eers na die seksuele. En so ek het nie jy sal sien ek nie spesifieke jy mans vat notas, vrouens vat jou eie notas en ek gaan vir jou sê hier's wat eienskappe is. En gewoonlik het ek soos 5 bladsye se voorbereiding, ek het nou 9 bladsye. So maak jouself vas, hier gaan ons, want ons het net soveel tyd. Ons begin met Hooglied 1 vanaf vers 1. En hier's wat daar staan: die lied van alle liedere van Salomo.
En letterlik wat dat beteken is soos, as jy 1 Konings 4 lees, dan sê dit dat Salomo het 1005 liedere geskryf en 3000 spreuke. Hierdie is die beste lied. Dis die lied van liedere. Dis die hoogste lied. Dis waar die naam Hooglied vandaan kom. Dis die mooiste lied. Dis dieselfde tipe terme van Here en Koning van konings en die allerheiligste. Dis dieselfde term. En dan begin sy. Dan sê sy, laat hy my met die soene van sy mond soen. En dit is eintlik, moenie mis nie, hoe wonderlik het is dat 'n vrou begin praat hierso. Dit is ongewoon, dat vrouens se woorde neergeskryf is in hierdie tyd. En hier's wat jy moet weet, die enigste rede hoekom daar soveel waarde en geheg word aan vrouens in die dag en tyd wat ons leef, is juis omdat Christene vrouens verlig het en omdat Jesus vrouens opgelig het. Gaan na kulture waar Christendom nie 'n groot invloed het nie en vrouens word verseker nog steeds onderdruk. En dit is nog altyd God se hart, en dames, jy moet dit hoor, jy het waarde. En dit is belangrik, weet, en sy begin, sy sê, laat hy my met die soene van sy mond soen. Die 83 vertaling sê, soen my weer en weer. Altyd as ek mense trou, dan sê ek, memoriseer hierdie vers, plak hom teen die yskas, sê dit vir mekaar. En sy gee haar wens uit, en hier's wat jy nie moet mis nie. Vrouens, jy bepaal die temperatuur van 'n verhouding en van jou huis. Ja, die man is die hoof van die huwelik, die Bybel sê dit, maar die vrou is die ruggraat en die temperatuur en die nek wat die kop draai. En as 'n vrou nie gelei wil word, sal sy nie gelei word nie. Jy bepaal die atmosfeer. En dit is belangrik wat se atmosfeer jy skep binne. En sy sê, ek laat jou toe. Deel van dit is om onderdanig wees. Efesiërs 5 sê dat die vrouens moet onderdanig wees aan hul mans. En ek weet, dis 'n woord wat nie gewild is in die tyd wat ons leef nie. Maar dit het ook ongewild geraak om getroud te bly. En miskien as ons wil hê ons huwelik moet anders lyk, moet ons teruggaan na hoe God dit bestem het. En onderdanigheid beteken nie dat jy word my baas en jy moet sê wat ek doen nie. Die vers net voor dit sê dat mans en vrouens, julle moet aan mekaar onderdanig wees. En jy's net aan jou eie man en eie vrou onderdanig, nie aan alle mans nie. Maar eintlik al wat dit is 'n uitnodiging om te lei. Ek gee jou die geleentheid om leiding te neem en om voor te loop. En jy bepaal die atmosfeer van dit. Dis wat goddelike vrouens te doen, en dan ook saam met dit. Is dat sy is sy grootste cheerleader en sy grootste ondersteuning. Vrouens, jy moet die grootste respek en ondersteuning vir jou man hê, nie sy grootste kritisie wees nie. Jou woorde, en deurlopend as jy hierdie lied lees van Hooglied, oor en oor is daar woorde wat sy hom bemoedig en respekteer en agting gee vir hom. En dis wat belangrik is, jou woorde, jou man het 'n diep behoefte aan jou respek en jou woorde wat vir hom sê dat hy kan dit doen. Die teenoorgestelde wat die Bybel sê van 'n vrou wat nie dit is nie, wat altyd kritiek gee en alles, die terme wat gebruik word is 'n vrou wat neel en twisgierig is. Sy's gierig om te twis en sy kuif. Hoor wat skryf Salomo in Spreuke 27. Hy sê die gedrup uit 'n dak wat lek op 'n reëndag, so is 'n vrou wat aanhou kuif. Drup, drup, drup. In party lande gebruik hulle dit om geharde soldate te breek en staatsgeheime tentoon te stel. En Salomo sê, as jy die vrou is wat kuif die hele tyd, dan is dit so vir jou man soos om in marteling te leef in jou huis. Op 'n ander plek sê hy, liewer in 'n woestyn woon as by 'n twisgierige vrou wat aanhou neel. 'n Woestyn is 'n plek waar niks groei nie en niks leef nie, waar alles doodgaan. En dit is soos as jy daar doodgaan, dan is daar aasvoëls wat gaan draai en jou oë begin uitpik en al die vleis van jou lyf afskeer. En dis 'n bad plek, en hy sê dis beter as om by 'n vrou te. Nou hier is die ding. As ek sou vra, almal steek hulle hande op, al die vrouens wat neel en kuif en twisgierig is, niemand van julle sal julle hand opsteek nie. Want jy weet nie, jy doen dit nie. Jy is 'n dogter van Eva. En jy is gemaak om jou man te help. Okay? Maar deel van die sondevloek en die vloek wat uitspreek is dat jy sal hinker na jou man. En ons dink dit soos ek gaan net na my man verlang deeltyd. Nee, wat dit beteken is jy gaan wil beheer oorneem van jou man. En dit wat jy doen is jy dink jy help en jy kom soos hoor ek wil net vir jou sê hier's 90 dinge wat moet verander en waarna ons moet kyk wat in jou lewe, want dis nie reg nie. Jy dink jy help hom, aan die ander kant voel dit soos 'n vyhandige oorneem. En dis die effek van dit. Laat hy my met die soene van sy mond soen. En hoor nou, hoor die woorde, hoor die respek, hoor die agting. Ja, jou liefkosing is beter as wyn. Die manier hoe jy lief het is beter as enigiemand anders daar buite. Die manier hoe jy dit doen is beter.
Jy doen dit beter as enige anders. Die manier hoe jy menseverhoudings kan bou, jy is 'n meester in dit. As jy sê, die geur van jou reukolie is heerlik. Met ander woorde, wanneer jy in 'n vertrek instap, is almal bewus daarvan. Almal neem notisie van jou. Mense sê, omdat jy daar was, is dit beter. Sy sê, reukolie wat uitgegiet word, is jou naam, of suiwer parfuum is jou naam. En dit gaan oor jou reputasie, dit gaan oor jou karakter. En suiwer parfuum, die manier hoe jy iets suiwer kry, is deur die onsuiverhede uithaal. En dis die eerste eienskap wat die genoem word van goddelike mans, is dat hulle karakter is goddelik. Hulle karakter, goddelike mans het 'n Christen karakter. Die manier hoe jy die onsuiverhede uit jou karakter haal, is as jy toelaat dat Jesus Christus dit uit jou lewe uithaal, en jy jou lewe neerlê vir hom, en laat hy dat jy kan groei, en meer word soos hy. Dames, julle wat enkelopend is, dis die tipe man wat jy soek, met Christen karaktereienskap. Nooi hom na 'n omgewing waar jy iets van dit kan sien. Nooi hom kerk toe. Vra vir hom nie net oor kerk nie, vra vir hom oor sy verhouding met Jesus. En sy kerk toe kom en hy het geen passie nie, en hy sê, dit wys vir jou iets. En natuurlik, almal van ons se passie moet groei, en ouens, laat toe dat jou passie vir die Here groei. Verstaan, ek joke altyd oor wanneer ons sing oor lig jou hande na bo en al hierdie dinge. Verstaan, jy is dalk nog nie daar nie, maar begin en dra net die baba. Begin net hier en dan wys hoe groot is die vis en dan gaan jy soos 3. Yes. So oefen dit net, maar dis net 'n manier. Okay, it's a joke. Maar anyway, hy het 'n karaktereienskap wat Christelik is. En hy groei in sy verhouding met dit. Dan sê sy, daarom raak die meisies verlief op jou. Nie net dat jy 'n Christen karakter nie, jou reputasie daar buite is goed. Soos jy op 'n date gaan met 'n ou en jy vertel vir jou vriendinne van dit en dan vra soos, wie was hy gewees? En jy gee sy naam en soos, wees versigtig. Don't go there. Hoor wat sê sy? Neem my saam met jou. Kom ons hardloop. Die koning het my nou sy kamer geneem. Weer eens, sy gee vir hom die toestemming om te lei. Jy spreek dit, ek glo jy het wat dit vat om vorentoe te gaan. En dan begin hierdie vrouens en hierdie dogters van Jerusalem praat. Ons wil vreugde put uit jou, ons verheug oor jou, ons wil jou liefkosing meer aanprys wyn. En hulle soos, yes, go for it, dis wonderlik. En ek wil vir jou sê, is in goddelike verhoudings, sal die mense wat jou lief het, die naaste aan jou is, soos jou familie en jou ouers en jou vriende, sal sê, go for it. Maar as jou familie en jou ouers en jy naaste mense vir jou sê, waarmee is jy besig, dan go away, luister vir hulle. Jy sê, ja, maar ek sal vir hulle, luister vir hulle. Die liefde is blind. Iemand sê die liefde is blind en die huwelik is die bril. Maar baie keer is jy so blind van die liefde en al die mense wat regtig lief is vir jou en omgee, kyk en sien hier is goeders wat nie reg is nie en sê, hallo, kyk hier na, luister vir hulle. Hulle is met reg verlief op jou. Hier is wat gebeur. En dan praat sy oor haarself. Dan sê sy, ek is donker, meisies van Jerusalem en pragtig. Soos die tente van Kedar, so Salomo se tentdoeke. Nou in Kedar, dis so in die suidooste van Damaskus gewees, was daar 'n groep wat met swart bokke eintlik geboer het en van hulle velle het hulle tente gemaak, was donker gewees. En in hierdie tyd, ons leef in 'n tyd wat as jy getan is en jy's maar, dan is jy aantreklik. Hulle het in 'n tyd geleef hoe ligter jy is en hoe meer plam jy is, hoe meer aantreklik is jy. Kultuur het verander. Maar wat sy sê is, luister, daar's meer tot my as net wat jy sien. Jy sien mooi, goddelike vrou en sy's nederig. Sy sê ek is donker, maar weet sy het ook selfvertroue. Sy sê, luister, ek is pragtig. Daar's meer tot my as wat jy net sien. Ek is nie net wie ek lyk nie. Ek het sekere waardes en ek het sekere karaktereienskap. En weer eens, dit is gebou op iets wat groter is as net die fisiese. Dan sê sy, moenie na my staar nie. Moenie net na die fisiese kyk nie. Kyk verder. En ek wil jy moet dit weet, dat as jou verhouding net gebou is op die fisiese, dit gaan dit nie kan hou nie. Dit moet gebou wees op iets groters en diepers. En dit moet begin op die geestelike, op die karakter en Christenvol. Moenie na my staar omdat ek donker is, omdat die son my brein gebrand het nie. Kyk verder as hierdie. En dan verduidelik sy iets hoekom hierdie gebeur het. Sy sê, die seuns van my ma, party vertaling sê broers, maar duidelik was daar iets, ons hoor nooit van 'n pa nie, by the way. Die seuns van my ma was kwaad vir my. Hulle het my die wingerde laat oppas, my eie wingerd, my eie liggaam kon ek nie oppas nie. Nies wat jy moet sien wat hier gebeur. Dis 'n goddelike vrou wat bereid is om onder gesagte in te gaan. So haar broers het omgesien na die huis en hulle het sê luister jy moet gaan werk in die wêreld en sy was bereid om onder hulle gesag in te gaan. Al was dit nie noodwendig die gemaklikste ding vir haar nie. As jy ou is en jy date 'n meisie en sy is nie bereid om onder gesag te gaan nie, wees versigtig.
Veral as sy nie onder die gesag van God wil gaan nie. Die Bybel sê, 'n vrou moet onderdanig wees soos aan die Here. En as sy nie onder die gesag van Jesus Christus, wat die perfekte leier is nie, dink jy regtig sy gaan eendag onder jou gesag inkom wat nie perfek is? So wees versigtig. Maar goddelike vrouens is bereid in dit, en sien ook dat goddelike vrouens is bereid om te doen wat nodig is, en bereid om te werk. Baie keer so mense vra, moet vrouens werk, of wil by die huis bly, hoe werk dit? Nou hier is 'n konsep in die Christendom, is die priesterskap van alle gelowiges. Is dat as jy 'n kind van God is, het jy die gees van God in jou, en jy kan vir die Here vra, en jy die woord, en jy kan vra wat jy moet doen. En so die Bybel praat van, wanneer byvoorbeeld Spreuke 31 die goeie eienskappe van 'n vrou, praat onder andere dat wil werk. So in dele van die Bybel, en hier praat hulle van 'n vrou wat werk, wat geprys word, en dan in ander dele, dan praat hulle weer van 'n vrou moet 'n huis bou, vir haar gesin en haar familie. So vra vir die Here, wat jy moet doen. En doen wat hy vir jou sê om te doen. En wees gehoorsaam aan wat julle in julle huis moet doen. En dan vra sy die vraag, laat weet my tog, geliefde van my hart, waar laat jy jou kudde wei? Waar laat jy hulle in die middag rus? En hier's wat sy vra. Sy sê, verduidelik my bietjie hoe loop jou kalender, en waar is jy op sekere tye, sodat ek toevallig net daar ook kan wees. Waar gym jy? Ek gym ook daar, net toevallig, toevallig daar ek ook. En hier's wat sy doen, sy laat toe, dat daar toenadering na haar kant toe gebeur. Sy laat toe, dat hy in haar rigting kan beweeg. Sy maak planne, sodat sy is waar hy is op sekere tye. En party van julle weet hoe om dit te doen. Ek nie geweet, jy is ook hier nie. En hier sê dink, ja, maar ek wag op die Here, dat hy sal vir my iemand gee. En dis great. Wag op die Here, hy is die een wat hom sal gee, maar dis okay om jouself in 'n plek te sit, waar jy kan toelaat dat dit kan gebeur, en dat mans in jou rigting kan beweeg. Dit is heeltemal okay. En sy vra dit, waar is gebeur hierdie? En dan sê sy ook, maar waarom moet ek gesleierd gaan tussen jou vriende se kuddes? En hier's wat sy sê, maar luister, ek is heilig. Goddelike vrouens is heilig in hul standaarde. Want wat gebeur het in die tyd, gesleierd is gewoonlik die prostituie gewees. En wat hulle gedoen het aan die einde van die dag, het hulle so aan die buitewyke van die wingerde gewees, of waar die kuddes was, en wanneer die mans moeg is, en hulle weerstand is laag, en hulle moet dalk huis toe gaan na 'n plek wat nie goed was nie, is hulle net toevallig daar, en dalk plesier te gee aan. Sy sê, luister, ek is een van hulle nie. Ek het standaarde, dis wat jy moet weet. So ja, ek sit my daar buite, en ek sê hier's, maar jy moet weet ek het standaarde, ek is heilig, en ek volg die Here. Dames, luister baie mooi, as jy jou seksuele standaarde moet verlaag om 'n ou te kry, dan moet jy weet, dit wat jy moet, waarmee jy ontvang, is wat jy gaan moet aanhou doen om hom te hou. Dan doe dit. Moenie dit doen nie. Wandel in dit wat nodig is. En dan antwoord hy sê, weet jy dit nie, mooiste onder die vroue? Volg die spore van die kleinvee en laat jou lammers langs die herders se tente wei. En dan sê hy vir wat is. Hier wat gebeur is, hy sê soos, okay, jy maak dit baie duidelik dat ek kan, maar ek gaan in jou rigting begin beweeg. En ek gaan doen wat nodig is, sodat dit kan gebeur. En as ons baie kruis en alles, en miskien gaan ons op 'n date, is dit wonderlik. Single ouens, nooi haar uit vir date. Man up, vra uit vir die date, en wees heeltemal gereed om verwerp te word. Okay, dit bou karakter, dit bou jou vir die huwelik. Okay? Mans wat getroud is, jy kan ook jou vrou op 'n date vat. En skep die omgewing, later aan die einde, in die tweede deel van Hooglied 2, dan gaan hy op 'n date, en hy beplan die date, en hy doen alles, hy daag op vir die date. So dis okay, beskep 'n omgewing waar julle mekaar kan beter leer ken, en doen wat nodig is, sodat hierdie kan gebeur. Ja, Pieter, maar ek wag op die Here. Die Bybel sê, wie 'n vrou vind, geniet die goedheid van die Here. Dit is iets wat jy gaan moet doen, man up en doen dit. Okay? Ek kan onthou, toe ek en Ermie, toe my liefde vir haar begin ontwikkel het in my hart. Ons was lank vriende gewees, en toe sê ek vir haar, kan ons op 'n date, of kan ek vir jou koffie stiek? En my hele intensie was om te sê wat hier aangaan, en na 'n uur wat ek nie die guts by mekaar gehad, sy ding is net 'n gewone koffie en 'n milkshake of wat ook al. So ek soos, okay, hier's wat eintlik aangaan. Ek dink ek wil meer wees as vriende, maar ek's bang ek breek ons vriendskap, en hoe lyk dit? Sal sy dan sê soos, okay, kom ons doen dit. En na so 3 maande van dit, sê ek een aand by haar, en sy sê vir my, weet jy wat, ek kan sy naam tot vandag onthou, maar ek sal dit vir julle sê nie. So en so het my gevra of ek saam met hom na 'n formal toe sal gaan. En ek is soos, wat jy gesê? En sy soos, ek het sê ek sal dink oor. Ekskuus? Jy het sê jy gaan dink oor dit, want ek dog ons is iets. Sy soos, ja, jy het my nog nooit dit gevra nie, so ek weet nie. Ek soos, kan ek jou nou uitvra? Sal jy my meisie wees? En sy soos, ja, ek sal. Wat ek later sou hoor, is dat sy het lankal vir hom nee gesê, maar sy het 'n plan gehad om my in 'n hoek te kry en alles. I had to man up.
Verstaan, ek het 'n standaard in my huis. As iemand saam met my dogter op 'n date wil gaan of na 'n bal toe gaan, dan moet hulle my ten minste bel of my sien en sê, oom, kan ek dit doen? En in die proses elimineer ek 'n paar manne wat nie wil of nie. So vra op 'n date, doen wat nodig is. En kan ek net sê, getroude vrouens, as jou man nou gemotiveerd is en hy doen dit, asseblief nou nie vir hom die 20 dinge wys wat hy anders kon gedoen het nie. Hy is soos 'n baba winkie en wat jy beloon sal hy weer doen, soos go vir dit, jy kan dit doen en doen dit net weer. Okay? En dan al die enkelopende dames, ek is jammer vir al die ouens wat jy dalk gaan uitvra hierdie week, ek is jammer daaroor. Maar jy hoef nie jou standaarde te sak nie. En dan as hy lyk asof hy potensiaal het en jy gaan op 'n date, moet asseblief nie dan begin praat oor die huwelik en ek sien die kinders in jou oë en al, don't go there. Hy is nie reg daarvoor nie. En as jy al uitvra, sê vir haar wat is jou intensie, sê vir haar ek wil jou graag beter leer ken en gaan koffie drink, maak dit duidelik. Okay. En dan so hy sê, jy is mooi, is mooiste onder al die vroue. En dan gebruik hy term wat ek jou nie aanmoedig om op die date te gebruik nie. Jy is soos 'n Mary by die Farao se strydwaans, my liefling. Nou dit het dalk gewerk 900 jaar voor Christus, dit gaan nie vandag werk nie, maar hier is wat hy sê. So Farao se Marys wat aan die voorkant van sy stryd was die mooiste en die witste perde gewees. Dit was prysenswaardig, dit was iets van groot waarde gewees. Dis wat dit was. Later sou hulle die Marys uithaal want hulle het die hingse omver gegooi. Maar wat hier gebeur is soos ek sien die waarde in jou. Ek sien jou as waardevol en ek gaan jou hanteer met waarde. Mans, luister baie mooi. Alle vrouens wonder of is hulle waardig. Hulle wonder of het hulle genoeg waarde. Am I worth it? Dis die vraag wat in hulle harte is. Jy moet seker maak dat jy sit die waarde op, dat ek sien die waarde in jou en ek ag die waarde en ek gaan jou hanteer met die waarde. En dames, luister baie mooi. Jou waarde lê nie in wat 'n ou van jou sê nie. Jou waarde lê in wat Jesus Christus van jou sê en wat hy bereid was om te betaal vir jou en hy was bereid om sy lewe neer te lê vir jou. Dis jou waarde en dis vanuit daai plek het wat jy kan sê ek het sekere standaarde ook. En hy sê, luister, jy is ware. En dan gebruik hy hierdie woord liefling, wat letterlik beteken, jy is my kameraad, jy is my vriend, jy is die persoon saam met wie ek hierdie lewe wil doen. En dan sê hy, hoe bekoorlik is jou wange, met die stringe krale, jou nek met die halsnoere. En goddelike mans het, sy woorde is vriendelik teenoor hulle vrouens. Dat bou hulle op met hulle woorde. En hulle ag hulle met hulle woorde. En hulle is delikaat met die woorde wat hulle gebruik. En hy het hierdie woorde oor haar van hoe wonderlik is. Luister, miskien die rede hoekom jou verhouding dood is juist oor die woorde wat jy gebruik. Die Bybel sê die tong het mag oor lewe en dood. En as jy die heeltyd haar afkraak en die heeltyd haar sleg sê, dan gaan sy onder daai druk van daai vervloeking gaan sy net afsaak. Maar as jy vir haar sê wie sy kan wees en opbou, gaan sy al hoe meer blom en word wie sy moet wees in die oë van die Here. Jou woorde teenoor mekaar het ongelooflik mag. En dan kyk weer eens. Hy sê jou wange. Hoe bekoorlik is jou wange, met die stringe krale, jou nek, met die halsnoer. Mans, jou standaard van wat mooi is jou vrou. As haar hare blond is, dan hou jy van blond. As haar hare bruin is, dan hou jy van bruin. As dit pink is, hou jy van pink. Sy is jou standaard. En jy moet vind wat in haar het waarde en lig dit uit. Jou vrou gaan nie goed wees met alles nie. God het haar gemaak op 'n spesifieke manier. Party vrouens is goed in dit en ander vrouens is goed in dit. Maar jy kan nie sê, wel, maar jy kan die kos maak nie. Ek weet alles. Kry wat is goed en lig dit uit. En bou op dit. Vat dit voor en dan sê hy, kom ons maak vir jou goue kettingkies gestip met silwer. Luister, enkel ouens, die een van die goddelikste dinge wat jy kan doen is kry 'n werk en trek by jou maat. En skep 'n omgewing waarin jy haar na toe kan nooi. Betaal vir die date waarop jy gaan. Dit hoef nie kaviaar en kreef te wees nie. Maar jy moet kan doen. God bring vir Eva nadat hy vir Adam die werk gegee het om al die diere name te gee en orde in die chaos te skep en te begin werk. Dan bring hy eers vir Eva na toe. En miskien moet jy dit begin doen in jou wêreld, begin orde skep sodat wanneer jy haar innooi in iets, dan is dit omdat jy reeds in iets bou. En hy doen wat nodig is sodat hulle kan vorentoe gaan. En dan sê sy, terwyl die koning by sy feestafel is, versprei my nardisse geur. Nardis is 'n baie sterk geur wat in die ooste en in die noorde van Indië kweek. Is baie duur ook. En wanneer jy sal bewus wees as dit in die vertrek is. En sy dink terug aan toe hulle hier was by hierdie feestafel, was dit baie duidelik hoe hy met haar interaksie gehad het en hoe hy notisie geneem het van haar. Was dit soos hierdie nardis dat almal kon sien, hy sien haar raak en hy ag haar en hy heg waarde aan haar. En dan sê sy, 'n sakkie mirre wat tussen my borste is my liefste vir my. Ek weet nie heeltemal wat dit is, maar ek dink hy was bly oor dit. So, ja, sien wat hy sê. En dan sê sy, 'n bossie henna bloeisels in die wingerde van Engedi is my liefste vir my.
En dan bloeisels is wat hulle gebruik het om kleersel te maak, vandag nog eintlik. Maar is 'n baie delikate bloeisel. En jy moet dit delikaat hanteer, anders te breek dit. En sê, wanneer ek terugdink aan jou, dan is dit soos hierdie bloeisels. Jy het my op 'n delikate manier hanteer, jy het my versigtig hanteer, jy het my nie afgebreek nie. En jy het 'n plek in geskep soos Engedi. Nou Engedi is 'n oase binne in die woestyn op die westelike oewer van die Dooie See. Daar's niks wat daar groei in die omgewing, dis woestyn. Maar dan sit hierdie oase wat baie vrugbaar is en daar's watervalle en daar's 'n klomp goed wat groei. Argeologie wys vir ons daar was 'n parfuumfabriek gewees van alles wat daar gegroei is en waarmee hulle parfuum gemaak. En sy sê, dis hoe dit is. Jy skep 'n plek van veiligheid. Dis heel moontlik die plek waar Dawid weggekruip het toe Saul hom wou doodmaak. Waar hy liedere geskryf het wanneer hy praat oor God, is U is soos 'n veilige vesting vir my, dan gebruik hy dieselfde tipe woord. En sy sê, dis wat jy skep vir my. Mans, is dit wat jy doen? Skep jy 'n veilige plek vir jou vrou? Wanneer jy instap, bring jy vrede saam? Skep jy 'n plek waar sy kan veilig wees? Is sy veilig by jou? Sy moet niks vrees as sy by jou is en sy moet definitief ook jou vrees. Moet 'n veilige plek wees. Vrouens, en jy kan dieselfde skep vir jou man. Jy kan Engedi vir hom skep. Nou, is die ding. Dis regtig nie so gecompliseerd nie. Ons is nie so gecompliseerd. Jy kan 'n veilige plek skep in 'n Engedi, hoe awesome om skep en daar's 'n paar goeders en dit is baie maklik vir al jy getroud is om sekere dinge te doen. Maar deel van dit is hoe groet jy jou man? Hoe groet jy jou man wanneer hy by die huis kom? Is daar agting, is daar respek of is dit net soos hier is al die goeders wat jy nog nie gedoen het en wat nog nie reg is nie? Een van die redes hoekom hy dalk die hele tyd by die werk is omdat hy dit in 'n omgewing is waar hy toegelaat word om te lei en waar daar agting vir hom is juis om te lei. Hy sit in 'n vergadering, hy sê ek dink ons moet hierdie doen, ouens soos yes, let's go for it. En hy kry 'n titel teen die deur en hy word betaal en hy kry 'n review aan die einde van die jaar of elke kwartaal en sê, "Wow, jy doen hierdie goeders goed en ons gaan vir jou bonus gee omdat jy dit goed doen." En hy het hierdie plek wat dit alles gebeur en ons sê, "O, jy het daai projek so wonderlik hanteer." En hy word toegelaat om te lei en hy vind waarde in dit. En dan nooi jy hom soos, "Hoekom kom jy nie huis toe nie? Wanneer kom jy huis toe?" En as hy by die huis kom, so, "Hoekom het jy nog nie dit gedoen en dit gedoen nie?" En dan wonder jy, hoekom wil hy eerder daar wees? Ek sê nie dis reg nie. Ek gee nie vir mekaar om te doen wat hy wil nie, dis wat ek sê nie. Maar miskien is dit omdat jou huis en julle verhouding nie 'n Engedi vir hom is nie. Vra jou man, vra hom, wat het jy nodig? Wat het jy nodig? Laat dit lees. En dan sê hy, "O, hoe mooi is jy, my liefling, hoe mooi is jou oë is duwe." En hier is die ding, goddelike vrouens het 'n aantrekking, maar dit is nie net fisies nie. Mans is visueel ingestel, kom ons sê dit net. So hulle gaan notisie neem van hoe jy lyk en hulle gaan iets oor dit sê en jy moet iets oor dit sê. Mans, sê vir haar hoe mooi sy lyk. Jy kan nie sê ek het vir jou gesê jy's mooi toe ons getrou 20 jaar terug en ek sal sê as dit verander nie. Jy kan nie dit doen, jy moet dit aanhoudend sê. Jy moet vir haar sê hoe wonderlik is, soek die goeders. Maar kyk mooi, hy fokus nie net op haar uiterlik nie, hy sê jou oë is duwe. In hierdie tyd het die ouens geleer dat wanneer jy in die oë van iemand kyk, kan jy die siel van hulle sien. En hy sê ek kyk en ek sien wie jy werklik is en dis duwe en dis rustig en daar's vrede in dit. En ek sien jou nie net hoe mooi jy aan die buitekant lyk nie, ek sien jou vir wie jy is. En hier gaan dit van die geestelike na die volgende stap na die emosionele toe. Ek wil weet wie jy is. En ek wil verhouding bou met jou wie jy is. En ek weet jy het emosionele behoeftes en ek wil voldoen aan dit. En kyk wat is haar reaksie op dit, die feit dat sy voel, hy sien haar raak. Hy sê, "O, hoe mooi is jy, my liefste, en aantreklik. Ons bed is groen loof." En sy sê soos, "Ek is gereed om verder te gaan in hierdie verhouding. Ek is gereed om hierdie ding te doen." Maar hy trek streep. Hy sê, "Ek wil ook gaan, maar dis nog nie die tyd nie." Hy sê, "Die balke van ons huis is seders, ons dakbalke is sipresse." Hy sê, "Daar's 'n manier hoe ons hierdie verhouding gaan bou. Ons bou dit op iets wat sterk is. Ons bou dit op geestelike waarhede. Ons bou dit nie net op die aantrekking. Ons bou dit nie net op die fisiese nie. Daar's 'n manier en daar's 'n regte manier. So ja, ek wil saam met jou daar gaan, maar ons is nog nie daar nie." En dan sê sy, "Ek is 'n tulp van die Saron, 'n narsing uit die valleie." Was sy net of sy moenie na my kyk nie, ek's donker, nadat sy tyd saam spandeer het, hy's konstant gee hierdie woorde en hy bou op, as ek soos, ek is 'n tulp van Saron. Ek begin myself anders sien, goddelike man skep 'n omgewing, waar hulle vrouens kan blom en meer kan word wie God wil hê hulle moet wees. En hulle breek hulle nie die hele tyd af en sê hoe sleg is hulle nie, hulle bou hulle op. En hulle begin, maar luister baie mooi dames, ek het dit nou nog sê, gaan dit weer sê, dis eintlik net Jesus wat kan definieer wie jy is. Jou man kan jou help bou aan dit, maar hy kan dit nie primêr vir jou gee nie, want hy is 'n mens, en ons het foute. Jy moet dit bou wat God van jou sê. Dan sê hy, soos 'n narsing tussen dorings, so is my liefling onder die meisies. Kyk weer eens, daar's 'n konstante ding. Goddelike mans het 'n konstante manier hoe hulle praat.
As jou ou net so nou en dan vir jou die mooi woorde gee, omdat hy eintlik iets wil meer hê, en dan breek hy jou af, en sê, sorry, dit het net uitgeglip. Dis nie hoe dit werk nie. Waarvan die hart vol is, loop die mond van hoor. Moenie onder die illusie leef, dat hy is maar net, dit was net 'n oomblik nie. Dan sê sy, soos 'n appelboom tussen die bome van die bos, so is my liefste onder jongmans. Weer eens, sy prys hom. En sy skep hierdie omgewing waar hy kan wees. En luister, as jy 'n omgewing skep waar jou man kan wees, is jy 'n agent in sy lewe dat hy kan ontwikkel om die man te word wat God bestem het vir hom te wees. En dan sê sy, ek sit graag in sy skaduwee, sy vrugte is soet op my tong. Skaduwee is 'n teken van beskerming. Daar's beskerming by hom en daar's voorsiening, dis die vrugte. Luister, jy wil hê jou vrou moet na jou toe moet committed wees aan jou, nie net aan die huwelik nie. Dis wat jy wil hê, en hy skep omgewings dat sy aan hom kan wees. En dan sê sy, hy neem my na 'n wynhuis onder die vaandel van liefde. Met ander woorde, hy is nie skaam oor my nie. Hy gee nie om in die publiek saam met my te verskyn nie. As jy met 'n ou uitgaan en hy is altyd hier agter, nee, ons kan nie laat hulle weet nie, ons kan nie sê nie, en niemand moet weet van hierdie nie. Bly weg. Hy's besig met 'n agenda. As hy nie in die openbaar saam met jou kan verskyn nie, of jy's dalk net sy skelmpie, dis nie reg nie. En dit gaan gelei na 'n gemors toe. En dan, wat in die Hebreëus gebeur is eintlik baie snaaks, dan sê sy, verfris my met rosientjies, verkoop my met appels, want ek is siek van liefde. Daai het hulle glo, klein vrugte en wat baie saad het, is, dit wakker die liefde aan. Dis soos donker sjokolade en oesters in ons tyd vandag. En sy soos, come on, ek is reg vir hierdie, kom ons gaan verder. En dan gaan sy aan, sy linkerarm is onder my kop, sy regterarm omhels my. Hier gaan gesoen gebeur, maar weer eens, kyk wat doen hy. Meisies van Jerusalem, ek besweer julle by die ribbok en die takbokoeie van die vel, moenie die liefde aanwakker nie, moet dit nie opwek nie voordat dit nie self wil ontwaak nie. Goddelike mans stel die grense vir seksuele reinheid. En hulle sê wanneer die tyd daar is, wanneer dit moet gebeur. En die tyd vir dit is wanneer jy getroud is, nie getroud wil wees nie, nie getroud was nie, nie besig om 'n troue te beplan nie, wanneer jy getroud is en met die persoon met wie jy getroud is. Dit is die grense, hoe God sê in die huwelik. En jy as man moet daai grense stel. Goddelike mans doen dit. En as jy gaan saam met die wêreld sê, ja, ag, maar dis net die fisiese, jy leef onder 'n illusie en jy gaan nie die verhouding kan bou soos wat dit goddelik is. So ek en Armin begin uitgang, ek weet wat is my storie en ek weet wie ek is, en ek wil sê, nee, jy doen nie goed is nie. Sien, moenie die liefde aanwakker nie. Luister baie mooi, mans, die vrouens weet nie wat die liefde aanwakker in jou nie. Jy moet sê waar die grens is. Ek het al gesê, luister, jy krap nie my rug net so nie. Jy dink jy krap met my rug, maar ek weet wat gebeur binne my. En jy moet daai grense stel. Want daar is 'n regte tyd en 'n regte plek. En luister dames, as 'n ou vir jou sê, luister, as jy my liefhet, dan moet jy dit doen. Is dit nie goddelike liefde nie. In Korintiërs 13 sê dat die liefde is geduldig. En as hy nie kan wag vir die regte tyd nie, as hy nie 'n ring wil aansit voordat hy verder gaan nie, is hy nie die regte. En daai liefde is nie die liefde wat 1 Korintiërs 13 sê, en hierdie liefde hou nie. Dis goddelike liefde wat hou, dis soos God dit definieer. En dis binne in hierdie. Sien, hier is die progressie wat gebeur, en jy vind dit hier in hierdie gedeelte, en jy vind dit in Genesis. Dis God se model. Dit begin met die geestelike. Luister, as jy 'n ou date wat nie by die Here is nie, sê die Bybel moenie dit doen nie. En as jy vanaand hier is, en jy is hier, maar jy is nie 'n Christen nie, hier's wat jy moet weet, sy het jou nie onvoorwaardelik lief nie. Sy wil jou verander. Dis hoekom jy hier is. Sy wil jou 'n Christen maak. En ek dink is 'n great ding, maar dis die ding. Maar God se manier is, ons begin met die geestelike. Ons bou saamverhouding, dan gaan ons na emosionele toe. En dan kom ons eers by die seksuele, wanneer ons getroud is. Die wêreld draai hierdie driehoek om. En sê ons begin, ons kyk of ons is seksueel compatible, en dan, as ons is, dan kyk ons of jy nie net 'n lyf is nie, kan ons dalk 'n gesprek hê, en is dit ons selfe belange. En dan gaan ons 'n predikant sê, okay, ons wil voor God en sy gemeente beloof, dat ons God se beginsels wil volg, sodat hy ons huwelik kan seën. Rarig? As jy hierdie driehoek omdraai, sy basis is baie klein, en hy val baie maklik om. Hierdie is God se standaard. Sien, God se manier is reg, sien net reg nie, dit werk. So hier is hoe ek wil afsluit. As jy sit en jy's 'n ou en jy voel, ek wil net harder probeer, luister baie mooi, jy kan nie harder probeer nie. Jy het die genade van Christus nodig, om jou te verander, om te word die man wat hy bestem het jy moet wees, sodat jy hierdie dinge kan uitleef. As jy sit en soos, Petrie, great boodskap, maar jy ken nie my man nie. Jy ken nie my huwelik nie. Jy ken nie gemors waar ons is nie. Is 10 jaar te laat hierdie boodskap.
Dis wat jy moet weet. Die graf van Jesus is leeg en daarom is enigiets moontlik. Ook in jou huwelik. Ek is oortuig daarvan. Hy is die God vir wie alles moontlik is. Kan jy onthou wie jy was toe hy jou gekry het? Toe Jesus jou gekry het? Toe hy sy liefde vir jou bewys het. Die Bybel sê dat hy sy liefde aan jou bewys toe jy nog 'n sondaar was. En toe jy tot hom genader het en hy jou kind van God gemaak het en jou 'n nuwe identiteit gegee het. Jy was nie dit en hy sê okay, jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Jy is 'n nuwe skepping. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Jy is sout en jy is lig en hy het begin oor jou spreek en hy het jou begin lief hê alhoewel jy nie perfek is nie en jy het begin groei en jy het begin ontwikkel en meer geword soos wat hy wil hê jy moet wees. En Jesus sê, soos ek julle lief het, moet julle mekaar lief hê. Dan gaan die res van die wêreld weet dat julle is my volgelinge. Wat kan gebeur as jy die onperfekte begin lief hê, perfek? Soos wat die Vader jou lief het. Wat kan verander in jou verhouding? Hoe kan dit lyk as jy die beginsels van God begin volg? Nou ek weet nie wat het jou gebring tot waar jy nou is en ek weet nie waar jy nou is. Maar miskien moet jy 'n call maak en sekere dinge verander. Jy sê ja, okay, ons het dit tot hier gedoen, maar dit gaan nie verder so nie. Ons gaan hierdie beginsels volg. En dan wil ek jou sê, go for it. Vertrou die Here, want hy wil jou seën en hy wil jou help. Want sy manier is nie net reg nie, dit werk. Verstaan, ek is nie wie ek was 19 jaar terug, toe ek met Ermie getroud. Maar die Here het daar gebruik op 'n wonderlike manier om iets in my te vorm, sodat ek meer kan word wie hy bestem het ek moet wees. En ek eer jou daarvoor, my vroukie. God is getrou. En hy kan doen. So hier is ook wel as dit. Ek gaan vir ons bid. En ek wil eers sê, as jy 'n man is en jy wil, dan wil ek jy moet staan en ek gaan vir jou bid. En dan gaan ek bid vir die vrouens. En dan gaan ons afsluit met die lied Lord, I Need You. En as julle getroud is, miskien moet julle in hierdie tyd net vir mekaar bid. Miskien moet julle ernstige gesprek hê oor alles wat hier gesê is vandag. En ek sê altyd, ek moedig aan gaan stap om die blok en praat oor dit. Mans praat beter wanneer hulle langs jou iets doen, as wat hulle vir jou moet kyk. So sê my wat in jou hart aangaan. Ons sukkel daarmee. Gaan stap ergens op my blok. Vanoggend sê eendag gesê, ons het 'n groot blok. Ons het 2.4 kilos. Ons het baie om oor te praat. Ek sal water saamvat. So ek weet nie hoe groot jou blok is nie, maar doen wat nodig is. So ek wil bid. En as jy eerstens ek wil vir die mans bid. As jy wil hê ek moet vir jou bid, dan wil ek jy moet staan. En dan gaan ek vir jou bid en dan gaan ek vir die vrouens geleentheid gee. Nou is die tyd. Vader, ek wil kom bid vir mans in ons gemeente. Dis klomp jong mans wat deel is van hierdie. En ek kom bid, Vader, dat U vir hulle sal help om te vorm, om te word die mans wat U wil hê hulle moet wees. Dat dit anders sal lyk as hierdie kultuur. Dalk sit hier 'n klomp meisies wat sê ek ken geen enkel ou wat so is nie. En ek bid, Here, dat U hulle sal vorm om te word die wat hulle wil hê. Ek bid dat hulle sal man up wat nodig is. Ek bid dat U genade op hulle sal wees om hulle te vorm om te word wie U wil hê hulle moet wees. Ek bid dat hulle nie sal terugkyk nie. Maar ek bid dat hulle oë gefestig sal wees op U en dat U genade sal wees. That they will act as men, soos wat die skrif sê. En dat ons sal in volle geloof loop agter U aan en toelaat dat U vir hulle doen wat nodig is. Vorm hulle, Here. May they be a force to be reckoned with for your kingdom and for your purposes in this world. As jy vrouens is, wil ek jy moet staan, as jy wil ek moet vir jou bid en ek wil vir jou bid. Here, U ken die behoeftes van vrouens. U weet die seer wat baie van hulle dalk mee sit hier in hulle lewe. Oor wat gesê is oor hulle. Hoe hulle afgekraak is dalk, hoe hulle dalk uit vorige verhoudings kom waar goddelike mans nie ingespreek het in hulle lewe nie. En ek wil kom bid dat U genesing sal gee en dat hulle die waarde sal ervaar, dat hulle sal weet dat U ag hulle met waarde. U sien hulle met waarde, dat U het soveel waarde vir hulle dat U bereid was om Uself te gee vir hulle. Ek bid dat hulle self sal definieer vanuit wat U sê hulle is, dat hulle is tempels van die Heilige Gees, dat hulle is dogters van die Heilige God, dat hulle is vergewe, dat hulle is vry, dat hulle het waarde, dat U sing oor hulle. Ek bid dat U hulle harte sal beskerm. Ek bid dat hulle nie hulle standaarde sal verlaag, dat alleenheid en die hinkering na 'n man nie sal maak, dat they will settle for second best, maar dat hulle geloof sal hê en vertroue sal hê, en dat hulle hulle oë sal oopmaak vir die mans wat daar in hulle omgewing is, of om hulle is, wat U na hulle toe wil uitreik.
Ek kom bid vir huwelike, Vader. Ek bid vir mans en vrouens wat getroud is, en ek bid dat U vir hulle sal seën en dat U hulle sal beskerm. Ek bid dat hulle sal wandel in die waarhede van U woord. Ek bid dat die muur van vuur om huwelike sal wees en dit sal beskerm. Dat dit 'n getuienis sal wees van die liefde wat Christus vir sy bruid het, die kerk. En dat dit 'n helder lig sal wees in hierdie donker wêreld van hoe liefde eintlik lyk. Seën hulle, Here, beskerm hulle. Ek bid dit alles in die naam van Jesus. Amen.